Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons gee teks vir die week vat ons in Efesiërs 1 vers 9 en 10. Dit lees: Deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbeha wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel is, sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. Efesiërs 1 vers 9 en 10. Ek lees weer. Deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbeha wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir hierdie week se les. Ons kyk hierdie week na les 1 vir 24 tot 30 Junie. Paulus en die Efesiërs. Dinsdag 27 Junie. Om na die brief aan die Efesiërs te luister. Paulus se aanvanklike kort besoek aan Efese is opgeskryf in Handelinge 18 vers 18 tot 21. Wat in die jaar 52 na Christus geskied het. Daarna, van 53 tot 56 na Christus, het Paulus vir 3 jaar in Efese gewerk. Gedurende hierdie tyd het hy ook die boek 1 Korintiërs geskryf. Die volgende jaar, 57 na Christus, was toe Paulus in Milete gewoon het, en toe die ouderlinge van die Efese gemeente na hom toe geroep het. Ons lees daarvan in Handelinge 20 vers 17 tot 38, soos ons in gisterse les gesien het. In 62 na Christus was gedurende sy gevangenskap wat Paulus hierdie brief aan die Efesiërs geskryf het. Intussen het die gemeente in Efese, wat hoofsaaklik uit huiskerke bestaan het, baie groei ervaar. Dit was in hierdie huiskerke wat die brief deur Paulus se persoonlike verteenwoordiger Tisicus voorgelees was. Volgens Efesiërs 5 vers 21 tot hoofstuk 6 vers 9 het die lede van sulke huishoudings bestaan uit die vader, moeder, kinders en ook die slawe. In sommige gevalle het dit ook die kliënte en vennote ingesluit. Dit sal jou ongeveer 15 minute neem om die brief aan die Efesiërs te lees. Terwyl jy dit doen, let op die volgende temas en kyk of jy kan sien wat die hooftema van hierdie brief is. In Efesiërs 1 vers 1 en 2 vind ons die seëngroet van Paulus. Hy sê, Paulus, apostel van Jesus Christus, deur die wil van God aan die heiliges wat in Efese is, en die gelowiges in Christus Jesus, genade vir julle en vrede van God onse Vader en die Here Jesus Christus. Dan in Efesiërs 1 vers 3 tot 14 sien ons waar Paulus die Here loof en prys en hom verhoog en die seëninge wat ons van God af ontvang. In vers 15 tot vers 23 sien ons Paulus se gebede vir die gelowiges om Christus gesentreerde wysheid te ontvang. In hoofstuk 2 vers 1 tot 10 praat Paulus van die Efesiërs wat eens op 'n tyd geestelik dood was, maar nou lewend deur Christus. Verse 11 tot 22 praat Paulus van die kerk wat bestaan uit Jode en heidene uit. In Efesiërs 3 vers 1 tot 13 praat Paulus van waar hy Christus aan die heidene verkondig. Efesiërs 3 vers 14 tot 21 bid hy vir die gelowiges om die liefde van Christus te ondervind. Efesiërs 4 vers 1 tot 16 sê hy die Efesiërs om vast te hou aan die gees geïnspireerde eenheid van die kerk. In Efesiërs 4 vers 17 tot 32 moedig hulle aan om die nuwe lewe van eenheid te koester en daarvolgens te leef. Efesiërs 5 vers 1 tot 20 moedig hulle ook aan om in liefde, lig en wysheid te lewe. In Efesiërs 5 vers 21 tot hoofstuk 6 vers 9 moedig hulle aan om 'n Christus gesentreerde lewe in hulle Christelike huishoudings te beoefen.
en dan in Efesiërs 6 vers 10 tot 20, moedig hy hulle aan om saam te staan as die krijgsmacht van God met die wapenrusting van God aan. En dan die slotrede in Efesiërs 6 vers 21 tot 24. Baie duidelijk is Christus die hoofthema van Paulus in hierdie brief aan die Efesiërs. Is Jesus ook die hoofthema in jou leven? Wat kan jij doen om Jesus die hoofthema in jou en jou gezin se leven te maken? Kom ons bid. Hemelse Vader, die enigste rede hoekom ons tot U kan bid en toegang tot U het, Heer, is omdat Jesus vir ons gesterf het op die kruis. Hy het die hemel verlaat, het alles opgegee, het mens geword vir 'n sondaar soos ek. En is slegs in Christus, Here, wat ons toegang tot U het. Dis slegs in Christus, Heer, dat ons die ewige lewe het. Hemelse Vader, alles deur die groot liefde en genade vir 'n sondaar soos ek. Help my, Heer, asseblief, om Christus gesentreerd te dink, te leef en te handel, sodat Jesus deur ons kan straal en ander mense se lewens ook kan verlig. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.